Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Prediker 3 verse 1. Elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Vandag se boodskap is getiteld Geen seisoen duur vir altyd nie. Wanneer slegte dinge met ons gebeur, sê ons graag, dit sal verbygaan. Verandering is altyd 'n moontlikheid. Soos 'n geldstuk met twee kante, kan die lewe ook skielik sy ander kant wys. Seisoene kom en gaan. Seisoene kan goed wees en vol seëninge en dit duur nie vir altyd nie. Minder goeie tye ook nie. Ons weet egter uit die woord van God dat Dawid verskriklike tye beleef het. Van talle oorloë en onenigheid in die familie tot waar sy eie seun hom probeer vermoor het. Job het 'n voorspoedige lewe gelei, maar word onthou as die man wat alles verloor het. Tog was hy 'n regverdige man. Moet dus nie aanneem dat jy slegter of sondiger is as ander wanneer jy verlies ly of deur moeilike tye gaan nie. Onthou, dinge gebeur. En ons lees daar in Genesis 8 vers 22 waar daar staan: Solank as die aarde bly bestaan, sal saaityd en oestyd nie ophou nie. Ook nie koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie. Daar sal seisoene wees tot die wederkoms en dalk daarna ook. Moet dus nie te veel waarde heg aan die negatiewe dinge wat gebeur nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, die lewe het ons geleer dat daar tye is van voorspoed en tye van verlies. Maar ons weet ook uit u woord dat u liefde en sorg vir ewig voortduur. En ons dank u daarvoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.